Chalmar Beef since 1969. Welkom by die Groot Ontbyt. Ons het vanmôre 'n baie spesiale geleentheid met Chef Aiden Pienaar. Nie in die kombuis nie. Nee, vir die eerste keer en ek is so excited om buite te wees. Buite by die vuur. Hoe dan nou anders? Alright. Vandag doen ons 'n bietjie van 'n choppie 'n Choppie. op die braai. Ons maak 'n bietjie van 'n Moroccan twist op 'n lamb choppie. So natuurlik, daar is nie 'n ander manier om 'n choppie te braai as braai nie. Okay, bietjie yoghurt gaan die basis wees. Okay. Vir die Marokkaanse tema. Ja. En dan gaan ons amper soos 'n olie maak met 'n rissie pasta. Dis 'n Moroccan rissie pasta, dis genoem harissa paste. Harissa paste. Harissa paste. So ons gaan dit in die olie sit, bietjie warm maak, oor die choppies, gebraaide choppies. Basically net gooi en dan gaan ons 'n slaai maak met wortel, komkommer en baie baie herbs. Groenigheidjies. Groenigheidjies. Ja, maar mooi. Maar sy. Wat is ons eerste stappie? Okay, eerste stapie natuurlik is ons Charmer Beef choppies braai. Okay, ons het 'n baie eenvoudige 'n basting sous hierso. Okay, roosmaryn, olie, sout, peper en suurlemoensap. Okay. Dan in Baie plaas basic. ja, in plaas van 'n gewone borsel gaan ons dit gebruik. Wat is dit? So dit is petersilie en roosmaryn. Oor die Dit gaan blaartjies. basically net ons borseltjie wees om die basting op te sit. Kom ons vat ons choppies, ons gaan braai. Laat ons gaan. Alright julle, 'n lamb choppies op die braai. Okay. Vir my, ek like my choppies om op baie warm kole te begin. En hou net op. Okay. En vir my choppies medium. Daar is nie ander manier nie. Nie well done nie. Nie medium rare nie. Hy moet lekker pink wees binne. Alright julle, choppies, die eerste kant is klaar. Julle het gesien ek het nie sout of peper opgesit nie, want ons het ons baie fancy borseltjie hierso, petersilie en roosmaryn wat in die sousie is, gaan ons net vat en net op die choppie sit. En dit gaan ek doen met almal van hulle, hoor. Alright julle, laaste twee. O, hier is 'n groote. Dis definitief myne daai. Weer eens ons petersilie en ons roosmaryn, suurlemoensap, olie, bietjie sout, bietjie peper. Die vleis is nou op die braai. Dis aan die gang. Wat maak ons nou? Okay, nou maak ons die slaaitjie wat bo op die choppies gaan gaan. Lekker. Okay. So heel eenvoudig geskaafde komkommer. Okay. O, is dit die plat lang stukkies? Ja, heel eenvoudig, okay. Sommer reguit aan die bak in. Okay. En ons gaan dieselfde doen met bietjie wortel. Okay. Hoe ook net so. Ja, net so. Ek gaan hom nie eers skil nie, julle. Ek meen die skil, Hy is mos nog gewas. ja, hy is gewas en ek meen dis die jy kry partykeer daai wortels wat soos nogals dik is, die dik vel. Hierdie is fyn. Okay. Heel eenvoudig, okay. Maklik is dit jou groenigheid in en jou oranjerigheid. Exactly, ja. En dan hierin gaan ons nou 'n bietjie kruie insit. Okay, alles wat lekker is met lam. Okay, mint. Okay, net so. Okay. Dan nog mint. Okay, en dan natuurlik jy kan enige kruie insit wat jy wil. Ek gaan koriander insit, maar jy kan dit maar uitlos. Ek weet daar's baie mense wat dit nie like Ja, nie. jy het 'n ding vir koriander. Ek het, ja, ek is jammer. Julle gaan maar moet nou net Gewoond raak in die Ja. koriander besigheid. Okay. Petersilie in. Okay. En die laaste een is dill. Okay. Dill? Ja. Hy het amper soos 'n aniseed licorice kind of Okay. smaak. Okay. In. Nogal lekker werk. Net ja. so. Okay. Net so bietjie eie. Okay. So is 'n bietjie tekstuur. 'n Melkbottelproppie hoeveelheid eie. Ja, presies. Okay. So dun as wat jy kan. Okay. En in. Okay. Dit is basically ons slaaitjie. Bietjie olyfolie. Okay. Net so tusseltjie. Okay. Ordentlike olyfolie. Ordentlik. Ja. Bietjie sout. Okay. Okay. En bietjie suurlemoen. Net so. En nou dink hoe hierdie smake proe Ja. saam. Nou dit gaan Dit is basically reg vir die choppies. So ons gaan dit eenkant sit. Sousie op die vuur, bietjie pasta, rissie pasta. Okay. Titseltjie botter en nog eens baie olie, want ons gaan hom warm maak en dan gaan hy oor die lamb choppies gesit word. Chalmers choppies gaan lekker. Okay. Rissie pasta. Rissie pastaatjie. Okay. O, bietjie Gekapte knoffel. Knoffel. Sy. Natuurlik, hoe kan 'n mens dan nou nie? Ja. En dan net so 'n bietjie botter. Moenie te veel botter insit nie, want hy mag dalk brand. En daar is al reeds vetterigheid op die vleis. Exactly. En dan wil jy regtig go met die olive oil, met die olyfolie. Want jy maak 'n sous, nê? As hy. Jy maak nie 'n pasta nie, jy maak 'n sous. Net so. Genade, mens. Okay, Ja. hè? Dis die moeite werd, ek beloof jou. Okay, vuur toe. Alright julle. Sousie op. Okay, jy wil net hê daai olie moet lekker warm word. Die botter moet smelt en die knoffel moet bietjie kook. Okay, nie te lank nie, maar die choppies, kan ek vir jou sê, oh, dit ruik unbelievable. Okay. Ons help hom nou 'n bietjie aan hierso. Hy moet amper borrel, want ons gaan hom lekker oor daai gebraaide choppies gooi. Alright julle, ons is amper daar. Ons wag net vir die sousie en dan is dit tyd om te bou. Alright julle, dit is amper tyd om te eet. Och, ek sien so uit. Julle, dis amper etenstyd. Lekker. Moet ek hier wegvat? Ek Ja, skuif, ek skuif, ek skuif. Okay, Nou kan gaan ek net gou daai lappie gebruik Hy is joune. om hier te sit? Dat, Okay, dis die natuurlik. sousie, die slaai is reg, die charmer lamb choppies is lekker pink. Die reuke. Ja. Mensig. Alright. Okay. Yoghurt. Okay, vol vet. Okay. Moenie daai, wat noem jy daai low fat goed? Ja, Ja. Nie. Nee. Nie low fat nie. Nee. Okay, goed, ja, alright. Bietjie gerookte paprika. Ja. Net so effens. Gerookte paprika. Ja, swart peper, vars swart peper, okay. Nou ons lam choppies. Okay. Op die bord. Oh, Oh, dit ruik so lekker. Ruik en lyk. Ja, daar gaan my borseltjie. Rykmansborseltjie. Maar dis hoekom ons dit gebruik, want die rykmansborseltjie is in die sousie, jy weet. Ja, so dit werk. Ja, as hy. Nou die Die chili die pasta, chili pasta sousie. ding. Okay, hy gaan net lekker oor. Julle, En is lekker hoe hierdie met die yoghurt aan die onderkant gaan meng, nê? Ja, dit is regtig 'n lekker contrast tussen spicy en koud. Okay. Nou ons slaaitjie. Ons enkel rasperde komkommer in al daai groenigheidjies en wortel. As hy. Net in die middel. Dit is lekker koel. Die yoghurt is koel. Die paprika en die chili is die warm element, die spicy element. So daar's soveel elemente wat hier ingaan. Ek dink dis 'n wenner. Fantasties. Baie dankie, Aiden. Natuurlijk. Charmer Beef se, ek gaan 'n bietjie nader skuif. Ah, sy. Se heerlike skaap choppies op 'n perfekte manier gemaak, Marokkaanse inspirasie. Baie dankie vir jou tyd en moeite vanmôre. Natuurlik, is altyd 'n plesier. Die mense in die kantoor gaan mal. Staan terug, julle gaan nie nou al kry nie. Weg. Ons is nou weer terug. Chalmar Beef, since 1969.